Filippense saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre kuier ons verder en vanmôre se opskrif is Christus is ons wins. Ek lees vir jou in Filippense 3 vers 7 en 8. Maar wat vir my wins was, dit het ek om Christus wil skade geag. Ja, waarlik, ek ag ook alles skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, ter wille van wie ek alles prysgegee het en as drek beskou om Christus as wins te verkry. Kyk mooi wat Paulus sê. Hy het om Christus wil skade geag. Ek het ook alles skade geag. Dis nie genoeg vir my om te sê wat ek 10 jaar terug vir die Here gedoen het nie. Wat van nou, hierdie week, vandag? Paulus sê, ek het en ek doen steeds. Om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, ter wille van wie ek alles prysgegee het en as drek beskou om Christus as wins te verkry. Niks in die lewe is so belangrik as om Christus te hê nie. Hy wat die Seun het, het die lewe. Die Heilige Gees maak moeite met elkeen van ons om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, ter wille van wie ek alles prysgegee het en as drek beskou om Christus as wins te verkry. Ek en jy dink so maklik, dis ons. En wat ons het, en wie ons is. Nee, dan is daar nie ware vrug in ons lewe nie. Maar wanneer die Heilige Gees eers met ons begin werk, maak niks anders sin of saak as om Jesus te hê en by hom te wees nie. Paulus sê, alles waaroor ek so trots was, niks daarvan het waarde gehad nie. So vanmôre wil ek hierdie gedeelte opsom deur die vraag te vra, waar kry jy jou waarde? Liewe vriend, mag jy vandag jou waarde vind in God se hand, in God se woord, in 'n verhouding met Christus. Ons is meer as oorwinnaars. Mag die Heer jou seën in hierdie dag. Môre kuier ons verder. Amen.